Kan ons saam bid asseblief? Dierbare Jesus, U het die reg om ons harte en ons lewens te ontvang vanmôre, wanneer ons onsself offer as 'n lewende en 'n heilige offer aan U. Mag U vanmôre ons gedagtes kom gevange neem, en mag U in ons vind 'n gewilligheid om gewillig gemaak te word om U wil te doen. Om te hoor wat die Gees vanmôre aan die gemeente wil sê. En dankie Vader dat ons dit kan vra in Jesus se naam. Amen. Wat maak dat mense weer en weer op 'n Sondag of 'n dag soos vandag by mekaar kom? Julle is definitief nie hier om my te kom luister nie. Maar wat maak dat mense altyd weer na 'n plek van aanbidding toe gaan? Wat maak dat jy weer en weer teruggaan? En ek hoop dit is omdat, soos wat Jesus daar in die bergpredikasie gepreek het in Matteus 5 vers 6, salig is hulle wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Gelukkig is jy as jy honger en dors na wat reg is. Want baie dinge is verkeerd. Totaal en al verkeerd. En as jy vanmôre in jou hart en in jou siel en in jou hele wese 'n honger het na die Here, dan is jy op die regte plek. Johannes skryf vir ons daar in hoofstuk 6, as jy soontoe wil blaai, Johannes 6, waar hy 'n groot skare kos gegee het, brood gegee het. 'n tienerseun kom daar aan met sy lunch. Hy is die enigste wat kos het. En Jesus sien die skare en hy sien die behoefte onder hulle en hy het hulle innig jammer gekry. En hierdie tienerseun se lunch moet nou opgedeel word tussen hierdie klomp mense. Nou tieners eet baie. So dit moes heel wat brood gewees het. Maar hy voed hierdie skare mense, 5000 plus, voed hy met hierdie 5 broodjies en 2 visies wat hierdie seentjie gehad het. Een wonderwerk. Absolute wonderwerk. Nou die van julle wat gister hier by die mansontbyt was, geen refleksie in die bikers nie. Peer, die president van die bikers sê nie, hy kom. Maar hy kom hier in met 'n vloot motorfietsse. En ons het net 5 broodjies en 2 visies gehad, 2 stukkies wors. Ons was seker amper 30, ek weet nie, iemand getel? En almal het geëet en het kos oorgebly. God is awesome. En die geselligheid wat onder die manne was, manne as julle nie by die mansontbyte uitkom nie, dan gaan jy honger bly geestelik. Want die samehorigheid wat onder manne is, en ek verstaan die dames het net so 'n awesome middag gehad. Moenie op hierdie goed uitmis nie. Want as jy honger na die Here het, gaan jy op een of ander manier gaan hy jou voed en hy gaan jou vol maak. Die mense wat hierdie wonderwerk sien gebeur het, hulle het die wonderwerk gesien gebeur en nou soek hulle Jesus vir hierdie wonderwerke. Vir hierdie goed wat hy gedoen het. Dit is voor hulle oë afgespeel. En nou wil hulle hom koning maak. Want sien, as hy koning is, dan gaan hy vir ons elke dag van brood voorsien. Nou hoef niemand ooit weer te werk nie. Vir die verkeerde redes wil hulle hom koning maak. En Jesus ontglip hulle. Want hulle soek hom vir die verkeerde redes. Disciples besluit om met hulle skytjie te klim en van Tiberias oor te vaar daar na Kapernaum toe. Storm steek op die see en Jesus kom aangestap na hulle toe op die water. Julle ken die gebeurtenis, die geskiedenis daarvan. Ander evangelieskrywers sê dat Petrus het gevra dat hy moet
Jesus moet hom die opdrag gee dat hy uitklim en na Jesus toe loop. Maar Jesus klim saam met hulle in die skuit en hulle gaan aan wal. En nou lees ons verder van vers 22 Johannes 6. Die volgende dag sien die skare wat oor kan die see gestaan het, dat daar geen ander skuit was nie, behalwe daardie een waarin sy disippels gegaan het. En dat Jesus nie saam met sy disippels in die skuit gegaan het nie, maar dat sy disippels alleen weggevaar het. Maar die ander skuit het van Tiberias aangekom, naby die plek waar hulle brood geëet het, nadat hy gedank het. En dis waar die woord Eucharist vandaan kom. Waar Jesus dankie gesê het vir die brood, en nadat hy gedank het, was dit genoeg gewees om almal kos te gee. Sy liggaam, Jesus is genoeg vir almal. He is not just there for a selected few. He is there and is available for everybody. Daar's nie 'n Nasarener Jesus en 'n NG Jesus en 'n AGS Jesus. Dus Jesus is vir almal beskikbaar. Hy wil homself aan jou kom openbaar, dat hy jou kan kom versadig. En daarom het hy die voorbeeld vir ons gegee, nadat hy dit gedank het, die skare dan sien dat Jesus daar was nie, en sy disippels nie, het hulle self ook in die skuite geklim en na Kapernaum oorgegaan om Jesus te soek. En hulle hom oorkant die see gevind en vir hom gesê, Rabbi, wanneer het hier aangekom? Ons is weer honger. As ek kom vir die verkeerde redes. Vers 26, Jesus antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, julle soek my nie om julle tekens gesien nie, maar omdat julle brode geëet het en versadig geword het. Julle soek alweer 'n free lunch. Julle soek hom vir die verkeerde redes. Hulle soek 'n tydelike verligting van hulle omstandighede. En as die tydelike verligting nie opgelos word nie, is hulle kwaad vir God, kwaad vir die kerk, kwaad vir almal. En God kry die skuld vir alles. Want mense soek 'n quick fix. 'n Vinnige oplossing. Vir nou. Here, jy moet nou my probleem oplos. And he's not into the quick fixes. Hy wil jou siel hê, hy wil jou hê. Hy soek jou hele lewe net soos jy is. Soek my nie om die tekens gesien, maar omdat julle die brode geëet en versadig geword het. Vers 27, moenie werk om die spys wat vergaan nie, maar om die spys wat bly tot in ewige lewe, wat die Seun van die mens julle sal gee. Want hom het God die Vader verseël. He's the man. Jesus is die een. Die Vader het hom gestuur en sy seël daarop geplaas, dit is hy wat jou behoeftes gaan vervul. Hy gaan jou versadig met homself. Jy soek hom. Jy soek nie die brood wat hy kan uitdeel nie. Moenie werk om die spys wat vergaan nie. Sien, baie is in die werke modus operandi in die kerk. As ek net kan koeksisters bak vir die bazaar, dan is dit alles oukei. Ons moet nog gewerk vir die Here. En daar is baie wat so dink. As hulle net vir die kerk iets kan doen, dan is die Here tevrede met ons. Moenie werk om dit wat kan vergaan nie, sê Jesus vir hom. Vers 28, toe vra hulle hom, wat moet ons doen om die werke van God te volbring? Wat moet ons doen? Wat moet ek doen? Daar's niks wat jy kan doen om God se gunste te wen nie. Hy is genadig in elk geval. So daar's niks wat jy kan doen nie. Al wat jy kan doen is net gee jouself vir hom. Ek hardloop myself vooruit. Jesus sê vir hulle, dit is die werk van God, dat julle in hom sal glo wat hy gestuur het. Glo net in hom, in Jesus. Glo net in hom. Plaas jou vertroue geheel en al in hom. Dit is die werke wat God, dat julle hom sal glo wat hy gestuur het. En Jesus verwys hier na 'n lewenstyl, eerder as 'n stel reëls wat jy moet onderhou. Vers 30 en sê vir hom, watter teken doen u dan? Sodat ons kan sien en u glo. Wat werk u? Stel vir ons die voorbeeld. Wees vir ons 'n rolmodel.
Ons Vader het manna in die woestyn geëet, soos geskrywe is. Hy het brood uit die hemel aan ons gegee om te eet. So Moses het ons 'n wette gegee, vir ons 'n stel reëls gegee, sodat ons God daardeur kan gelukkig hou. En Jesus sê vir hulle, julle mis dit. Dis nie die reëls, dis nie manna nie, dis nie dit nie. En Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, dit is nie Moses wat die brood uit die hemel aan julle gegee het nie, maar my Vader gee julle die ware brood wat uit die hemel was. Die manna en die woestynlewe was net die voorloper. Hier staan die ware brood nou hier voor julle. Dit wat jou gaan voed, staan nou hier voor julle. Toe sê hulle vir hom, gee ons altyd daardie brood. Sy regte versoek, maar hulle harte was nog steeds nie daarin nie. Hoe weet ons dit? En Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom sal nooit honger kry nie, en wie in my glo sal nooit dors kry nie. Salig is hy wie honger en dors na geregtigheid, want jy sal versadig word, as daar 'n honger in jou is na hom. Daar moet altyd honger in jou en my wees vir hom. En dis hoekom jy hier is vanmôre. Dis hoekom jy gereeld kom en sê, ek is honger na Jesus. Ek soek hom in my lewe. Dis hoekom ek hier is. Ek honger na hom. Meer van hom. Meer omtrent Jesus. Vers 36, maar hy het vir hulle gesê, dat julle my gesien het en tog geglo het, en tog glo julle nie. So naby en tog so ver. Al wat die Vader my sal gee, sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van die Vader wat hy gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal het verlore gaan nie, maar dit opwek in die laaste dag. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. En toe murmureer die Jode oor hom. Die godsdienstige homies, klaar nou hieroor. Hulle hou nou nie van hierdie verklaring nie. Omdat hy gesê het, ek is die brood wat die hemel neergedaal het. En hulle sê, is hy nie Jesus die seun van Josef, wie se vader en moeder ons ken nie? Hoe sê hy dan, ek het uit die hemel neergedaal? En Jesus antwoord en sê vir hulle, moenie onder mekaar murmureer nie. Niemand kan na my toe kom as dit nie deur die Vader wat my gestuur het, hom nie trek nie. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Hy sê dit nou al die 3de keer, nê? Ek sal hom opwek in die laaste dag. Ek wil jou deel maak van my familie. Ek wil jy moet saam met my wees waar ek gaan wees. In Johannes 14 het hy dit vir ons mooi verduidelik. Hy wil jou opwek om saam met hom die ewigheid in te gaan en saam met hom vir ewig te wees. En weet jy wat, dit is vanmôre ons begeerte, dat elke ene wie hierso sit, opgewek sal word in die laaste dag, om vir ewig saam met Jesus te wees. Dit gebeur nie toevallig nie. Dit gebeur nie, ag die Here sal my jammer kry, dan sal hy nou maar, nee, jy moet in Jesus glo, jy moet hom hê. Sonder Jesus sê jy niks. Ons het hom nodig. Ons het hom nodig. Vers 45. Dit is geskrywe in die profete en hulle sal almal deur God geleer wees. God sal jou onderrig, hy sal jou lei hierin, maar jy moet hom soek. Elkeen wat dit van die Vader gehoor het en geleer het, kom na my toe. Nie dat iemand die Vader gesien het nie, behalwe hy wat van God kom. Hy het die Vader gesien. Voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, het die ewige lewe. Ek is die brood van die lewe. Julle vaders het manna in die woestyn geëet en gesterwe. Dit is die brood wat in die hemel neerdaal, dat iemand daarvan kan eet en nie sterwe nie. Ek is die lewende brood wat in die hemel neergedaal het. As iemand hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. Vang dit net. Hoeveel keer moet ek dit nou nog vir julle sê? Ek sê dit nou nie, maar ek kan nie so aflei dat hy sê, hoeveel keer wil hy dit nog hoor? En die brood wat ek sal gee, is my vlees, wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. En die Here het mekaar gestry en gesê, hoe kan hy ons sy vlees gee om te eet? En Jesus sê vir hulle voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe en ek sal hom opwek in die laaste dag. Ek het dit al iewers gehoor. 'n
paar keer. Want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. That's key. Hy in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het, en ek deur my Vader lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. Dit is die brood wat in die hemel neergedaal het. Nie soos die Vader manna geëet en gesterwe het nie. Hierdie brood, wie hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe. Kom ons gesels oor die brood wat lewe gee. Jesus het pas hierdie wonderwerke verrig, 5000 kos gegee. Skare volg hom op soek na tekens, wonderwerke. Daar is 'n groep mense in ons samelewing wat so wonderwerk behep is. As hulle hoor van iewers as daar wonderwerke gebeur het, dan stroom hulle soontoe. Want hulle soek die tekens. Hulle soek die wonderwerke. Hulle soek die skouspelagtige. Hulle soek nie Jesus nie. Hulle soek die skouspel. As daar 'n evangelis van buiteland af inkom in Suid-Afrika toe, en hy het hierdie vreeslike klomp dienste, en dan stroom die mense, wil wonderwerke sien, hulle soek tekens. Maar soek nie brood nie. Quick fix, instant gratification. En in hierdie gedeelte konfronteer Jesus hulle met, julle motivering is verkeerd. Dit wat jy na jaag is verkeerd. En hy wil ons kanaliseer na die regte rigting. Kyk na my, sê Jesus, hier's ek. Jy soek my. Jy soek nie tekens nie. Jy soek nie die byprodukte nie, jy soek my eintlik. Hy is die ware brood wat in die hemel neergedaal het. Hy is die enigste ene wat jy leeg in jou kan versadig. Want mense loop rond met leegheid en hulle wil dit volmaak met allerlei nonsens en hulle beland in groot en diep moeilikheid. En as daai ene oorgewaai het, dan gaan soek hulle weer op 'n ander plek om daai siel wat leeg is vol te maak, en weer eens werk dit nie. Môreoggend as jy weer dieselfde leë jy. Want jy wil dit nie vul met wat lewe gee nie. En jy kan heel waarskynlik identifiseer in jou BC daar, waar jy ook jou probeer self versadig met dit wat nie voed nie. Kan ek dit weer 'n keer sê? Want Jesus het dit baie keer gedoen, want hy sê die mense hoor nie. Kom ek sê dit nou maar weer 'n keer vir julle. Mense wil hulle siele versadig met dit wat nie voed nie. Jy jaag na goede en dit maak jou nog steeds leeg en honger, en dis nog steeds dieselfde jy. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Hy sal die ander goeders mettertyd byvoeg, maar soek hom eerste. Plaas hom eerste. Maar nou hoor ek mense sê, nee, ek wil eers hierdie ding bereik, want ek wil daai ding bereik, en hier is my bucket list, en dit wil ek doen, en dit wil ek doen, dit wil ek doen. En as ek tyd het, dan sal ek kerk toe gaan, dan sal ek die Here gaan soek. Jy speel met vuur. Jy is op dun ys. Dis nie veilig daar nie. Soek hom eerste. Ek is dringend oor hierdie goed, want dit is belangrik. Daar's 'n aardse honger in mense, en hulle bly honger, want hulle soek op die verkeerde plekke. Moenie werk vir voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat tot in ewige lewe bly, sê Jesus vir ons. Hy bestraf die skare omdat hulle hom om verkeerde redes gesoek het. Julle wil net brood hê. Julle soek my nie. Julle soek die byprodukte. Hulle wil vol maag hê, maar hulle wil nie vol harte hê nie. Baie in ons tyd soek versadiging steeds op verkeerde plekke. Hulle weet. Mense weet. Gaan vra maar 'n boemie op die hoek van die straat wat bedel. Kan ek jou Jesus voorstel? Ek ken Jesus, ek ken my Bybel. Dis baie jammer. Plaas jy vir Jesus geken het. En nou wil jy nou komstig vir my sê jy ken die Bybel. Jy moet Jesus ken. Kyk, hierdie boemies op die straat kan vir jou alles vertel. Hulle wil net sê wat jy wil hoor,
en dan gaan jy nou mos nou vir hom gee wat hy nou vra. Maar hulle nie regtig Jesus sê nie. Dat is waarom Petrus en Johannes by die tempel gekom het en sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, wat het hulle? Hulle het Jesus. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. Jou behoefte is nie die goud en silwer nie. Jou behoefte is Jesus. En toe die fariseërs, die skrifgeleerdes om uitdaag daarna, toe sê hulle, hoekom is hulle so verbaas? Want in die naam van Jesus die Nasarener, het hierdie man opgestaan en holokleria geword. Heel geword. En ons bied vanmôre vir jou Jesus aan. Dat jy in hom holokleria sal word, volkome sal word, heel sal word. Ons bied Jesus aan vir jou. Nie tydelike verligting nie, nie 'n quick fix nie. Dis die werke van God, dat jy glo in hom weer gestuur het. Glo in hom. Onthou die duiwels glo ook in hulle sidder. Hulle weet. Hoeveel te meer, ek en jy meer mortals, wat hier so sit, om vir hom te kan sê, Jesus, ek glo. Ek plaas my vertroue geheel en al in u. Ek glo u, ongeag van wat ook al omstandighede is, en wat wie ook al sê, ek glo u. Ek plaas my vertroue in u. Niks maak vir my sin in die wêreld nie, maar Here Jesus, dis u. Ek gaan u volg, ek gaan u doen, ek gaan my hart en my lewe alles vir u oorgee, en ek gaan nie rondkyk nie, ek gaan nie bekommerd wees nie, ek gaan u vertrou. En dis die moeilikste ding vir mense om te doen. Jy mag ook vanmôre hier so sit en sê, ek gaan dit doen, maar die oomblik as jy by daai deur uitgestap het, dat jy vergeet. Dis hy vuur, warm, vlamme van God se gees wat nou gebrand het, is daar net wit as daar buitekant. Ek wil vanmôre vir jou sê, vat hom saam met jou, oral waar jy gaan, want jy het hom nodig. Regtig. Glo in hom. Die volle, absolute vertroue in hom, en niks in niemand anders nie. Verlossing en vrymaking word deur geloof ontvang. Daar is niks wat jy meer of minder kan doen om God te probeer beïndruk nie. Glo hom net. Vertrou hom net. Geheel en al. Nou kom hulle met die manna en die brood en die manna en Moses in die woestyn, en sê, ja, dit was die oomblikke gewees daar in ons lewens. Ja, my oupa en my ouma het my vertel vandag in die woestyn, die manna wat hulle geëet het, en die wet wat Moses vir ons gegee het, daar. Okay, dit het julle tydelik verlig, en is julle beter mense? Is julle beter? I don't think so. Maar hier staan ek, die brood. Julle het my nodig, sê Jesus vir hulle. Moses en die wet was tydelik. Maar hier staan ek nou. Hier staan ek vir julle. Moses en die wet was net 'n spul reëls gewees. Maar hier staan ek. Die ware ene. Hy is die bron. Hy is alles. Dit was nie Moses nie, dit was God. Wat my gestuur het. En hy het sy seël op my geplaas. Want ek is die een. Ontvang my, sê Jesus vir ons. En baie mis hom. Nog steeds. Baie mis hom, omdat hulle gefikseer is op 'n gedagte, en wat iemand hulle vertel het, en wat tradisioneel oorgelewer is, en al hierdie goede, en hulle mis hom steeds. Jy kan hom nie volg op grond van iemand anders se storie nie, volg hom vir wie hy is. Volg hom vir wie hy is. Hy sê, ek is die brood van die lewe, ek is wie jy nodig het. Ek is die brood van lewe. Elkeen wat na my toe kom sal nie honger kry nie, en elkeen wat my glo sal nie dors hê nie. Ja, daai leegheid in jou sal versadig en vervul word. As jy my soek, sê hy vir ons. Hy bevredig daardie diep geestelike honger in elke mensdom, omdat mense so behep is met kits oplossings, draai hulle rug op God in die kerk as dit nie gebeur nie. Verkeerde rede. En onwillig om hom te glo vir wie hy is. Hy is wat jy nodig het. Hy beloof vir ons sekuriteit, diegene wat my toe kom sal ek nooit uitwerp nie. Ek gaan jou nie verstoot nie. Ja, maar jy ken nie my lewe nie. Dis reg. Maar hy weet wie jy is. Hy weet waar jy vandaan kom. Hy ken jou geskiedenis. En hy ontvang jou nes jy is. Hy sal niemand wegwys nie. As jy na hom toe kom.
Voel jy leeg? Voel jy geestelik uitgehonger? Kom na hom toe. Hy gaan jou nie wegwys nie. Hoe versadig hy 'n mens? Hoe word jy vol van hom? Jy stap net saam met hom. Maar sien, soms is ons so vol van onsself, dat daar nie plek is vir hom nie. Ek sal my lewe uitsorteer, niemand kan my nie iets vertel nie. Hallo? Die wielietjies kom baie maklik af. Jy het hom nodig. Jy moet met hom tyd spandeer. Jy moet met hom gesels. Jy moet saam met hom stap, oral waar jy gaan. Oral saam met hom, saam met jou vat waarheen jy gaan. Vat hom saam met jou. Jy het hom nodig. Nie vol kritiek nie, nie vol negativiteit en bitterheid nie, vol van hom. Mag hy daai bitterheid en negativiteit in jou verplaas, en dat hy die plek daarvan inneem, dit wil jou lewe domineer en oorheers. Hy wil dit wees, wat jy so na soek. Nie gemor en ongeloof en kritiek nie, soos wat die Jode brom oor. Ons ken sy voorouers, sy pa's Josef en sy ma is een van ons. Wie kan hy sê, hy kom in die hemel uit? You don't get it. Hy is die een wat gestuur is deur die Vader. Seel op hom geplaas het. Hy is die een. Hy is die een. Moenie probeer argumenteer oor wie hy is en waar hy vandaan kom nie. Kyk na sy vrugte. Kyk na sy lewe. Kyk hoe hy mense se lewens verander het en nog steeds verander. Duisende deur die eeue heen, sy lewens het hy verander. En het hulle nuut gemaak. Mooi mense gemaak. Kyk daarna. Dis die rolmodel om na te volg. Hy is die een wat verander. En hy het 'n nalatenskap van baie, van duisende sy lewens wie hy verander het en mooi gemaak het. En jy's getuie daarvan, reg? Ja. Jy weet waar jy was. En jy's nie meer daar nie. En Jesus verduidelik vir hierdie verborgenheid van hierdie goddelike roep. Die Vader trek mense met sy liefde en sy genade. Die Vader trek mense na Jesus toe. En baie mense skop teen daai prikkels. Skop daarteen. Geloof is nie net 'n intellektuele instemming, koppieknik, ja nee nie. Dit is 'n geestelike ontwaking wat plaasvind, te sê, wow, dankie Jesus, dankie, dat U in my lewe inkom stap het, dat U my kom verander het, en steeds besig is om my te verander. I'm still work in progress. God's not finished with me yet. En is ook nog nie daar met jou nie. Soos wat jy met hom saamstap, so verander hy jou. Dag na dag word ons vernuwe. Eet sy vlees en drink sy bloed. Dis mos kannibalisme. En die Romeinse kerk het gesukkel daarmee. Hulle verkondig nog steeds transsubstansiasie. Die oomblik wanneer jy daai broodjie eet, dan word dit fisies Jesus se vlees. En wanneer jy die beker drink, dan word dit fisies Jesus se bloed. Hulle glo in transsubstansiasie. Dis wat dit is. Inteendeel, die mense mag nie die bloed drink nie, net die priester drink die bloed. Jy mag nie daarvan drink nie, is te heilig. Jy mag nie die broodjie kry. En Jesus sê vir ons, jy mis dit nou. Eintlik mis jy dit. Dis 'n metafoor vir, jy vat my soos ek is, in my volheid. Ek word nie fisies vlees en fisies bloed nie. Ek wil in jou 'n deel van jou wees, in jou elke dag se lewe. Ek wil deel van jou wees. Sy offerdood is vir jou en vir my 'n lewensmiddel. Soos wanneer jy honger is en jy eet 'n lekker snytjie brood met konfyt op. Wat jy daar by Bread and Things koop by die mark. Lekker konfyt op en heerlik. Jy versadig. Hy voed jou. Dis nie letterlike kannibalisme nie. Dis net daardie diep persoonlike deelname van Jesus in jou en met jou en saam met jou oral waar jy gaan. Ware disipelskap behels 'n volkome identifiseer met Jesus. Ek identifiseer met hom. Ek is nie skaam vir hom nie. Maar sien, as ek my vir hom skaam, gaan hy
hom vir die Vader vir my skaam. Ek skaam vir hom nie. Hy is my verlosser, hy is my alles. En hy soek en hy begeer 'n diep, lewensveranderende verhouding saam met hom, elke dag, elke oomblik. 'n Persoonlike verhouding met hom heeltyd en altyd. En baie het weggestap, sê die skrif vir ons. Vers 66. En hieroor het baie van sy disippels teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel nie. Hulle kon dit nie vat nie. Sien, hulle is nie bereid om die prys te betaal nie. Hulle is nie bereid om die opoffering te maak nie. Want sien, bindinge van mense verlede, hou jy vas, en jy is nie bereid om dit prys te gee nie. Jy hou so vas in jou verlede, jy hou so vas in dit wat jy ervaar het en beleef het, die leegheid. Vir sommige mense is die leegheid amper soos 'n dwelm. Hulle kan nie loskom daarvan nie, en hulle is nie bereid om saam met Jesus te stap nie, en baie het weggedraai. En nou vra Jesus vir sy disippels, wil julle nie ook maar gaan nie? Wil julle nie ook maar gaan nie? Kyk, almal het nou opgedraai. Kom, jy is vry om te gaan. Jy is vry om te gaan. Here, waartoe sal ons gaan? U is die brood van die lewe. U alleen het die woorde van lewe bring. Ons stap saam. Ons het gekies, ons stap saam. U is die brood. Waarheen anders sal ons gaan? Sê jy dit ook vanmôre? Here, want ek gaan nêrens nie. Ek gaan saam met u stap. Wat die prys ook al maar, ek stap saam. U is in my en met my en deel van my en ons stap saam. Gaan oor 'n verhouding met hom. Ons sê dit so baie. It's not a religion. It is a relationship. Dit is nie 'n godsdiens nie. Dit is 'n verhouding met die lewende Here. Al die ander godsdienste wat ons in die wêreld van kyk, hulle aanbid 'n dooie ou. Hulle kan na 'n graf toe gaan van iemand en daar in Medina gaan hulle daar so 'n graf van Mohammed kry. En daar in Indië gaan hulle graf van een van hulle gurus kry. Maar ons heilandse graf is leeg. Want hy het opgestaan. En hy lewe. En hy sit vanmôre aan die regterhand van die Vader en hy tree vir jou en vir my in. Hy praat met die Vader oor jou. Hy praat nie agter jou rug nie, hy praat oor jou met die Vader. Ek kan amper dink, hoe gaan die gesprek daaraan? Vader sien nie vir Johan. Hy het sy uitdagings. Maar Vader, kom ons dra hom deur. Kom ons maak hom sterk. Stuur 'n legioen engele rondom hom om te beskerm. Vader, kom ons dra hom deur. Hy het dit nodig op hierdie stadium. Jy sien vir Jean, hoe sukkel hy daar met sy besigheid en die dinge gaan nie. Kom ons maak hom sterk. Kom ons dra hom deur. Kom ons bemoedig hom, kom ons versterk hom. En so tree die Here Jesus vanmôre vir jou en vir my in by die Vader. Want hy is 'n lewende werklikheid. Is nie 'n ideologie nie. Is 'n verhouding wat ons met die lewende het. Dit gaan oor wie jy ontvang het, nie wat jy bereik het in die lewe nie. Gaan niks oor die bereik nie. Jy ken ons mense wat praat van, hoe hy is so 'n groot Christen. Is dit nou groot in statuur? Kry jy lang Christen en kort Christene en maar Christene en vet Christene? You either is or you're not. Jy is of 'n volgeling van Jesus of jy is nie. Jy kan op die grens sit nie. Ek sal kyk hoe gaan hierdie week, as dit nodig is, sal ek, then you're not. Dan is jy uit. Dan is jy nie deel daarvan nie. Maar ek wil jou uitdaag vanmôre, dat jy 'n fully committed follower of Jesus Christ. Ek het nie 'n beter Afrikaanse uitdrukking daarvoor nie. Fully committed follower of Jesus sal wees. Uitverkoop, oorgegee aan hom. En vergeet die opinie van familie en mense om jou. Hallo! Ons is so geneig om te luister na die opinie van familie en vriende.
en dit beïnvloed jou meer as wat die liefde van Jesus vir jou beïnvloed, dan is jy ook op baie dun ys. Volg Jesus voluit of bly by die huis. Maar hy het gesê, elkeen wat my toe kom, gaan ek nie uitwerp nie. Ek gaan jou nie verstoot nie. Jy bly self by die huis. Jy bly self daar waar jy is. Jy kan niemand die skuld gee nie, dis jy, dis nie hy nie. As jy na hom toe kom, hy ontvang jou. Hy ontvang elke ene wat na hom toe kom. Maar ongelukkig, statisties, is daar 'n groot persentasie wat by die huis sit en sê, ek is okay. Ek is okay. Nee, jy is nie okay nie. Want as jy okay was jy hier, saam met ons, en die Here geloof het. Ons het omstandighede, ons ken omstandighede, daar is omstandighede. Maar as jy honger en 'n dors na hom het, gaan hy jou versadig. En daarom wil ek jou vra vanmôre, is jy regtig honger vir hom? Honger vir Jesus. En ons gaan die simbole gebruik, die nagmaal is simbole daarvan. En ek wil jou nooi vanmôre, as jy 'n verhouding met Jesus het, en jy stap saam met hom, is jy deel van hierdie familie, om saam met ons hierdie nagmaal te gebruik. Maar as jy daar so sit vanmôre en sê, dinge is nie lekker nie, dan wil ek jy moet sommer nou saam met ons bid. En vra Jesus, asseblief vergewe my. Ek maak droog, ek het droog gemaak in my lewe, ek het opgemors, ek is nie meer lus daarvoor nie, ek is nou moeg daarvoor. Maar kom net in my lewe en kom maak my vol met u self en ek wil hierdie pad saam met u stap. Sal jy? Kom ons maak ons oë toe. Jesus, dankie dat u vanmôre met ons bemoeienis kom maak. Dankie dat u vanmôre hier by ons kom stop het. Soos wat u by elke ander vergadering by mekaar, waar mense by mekaar is in gees en in waarheid, by hulle ook is. Deur die gees is u daar. En u is vanmôre besig om my hartsdeure te kom klop, om toegang, om volle beheer te neem, en vol te maak met u self. Jesus, ons glo, dat u is die brood wat lewe gee. Dankie Jesus, dat u bereid was om u liggaam te gee, om geoffer te word. U bloed het gevloei, op pynlike manier. Ons kan onsself as mense nie indink wat u moes deurmaak nie. Maar u het dit nogtans gedoen. Gesterf, op die derde dag opgewek, aan meer as 500 verskyn, opgevaar het, en sit vandag aan die regterhand van Vader, om daar vir ons in te tree. En Jesus, dankie dat ons die voorreg het vanmôre, om nog vandag 21ste eeu tye, die vryheid het, en die geleenthede het, om 'n keuse vir u te maak, en saam met u te stap. Kom, ontvang nou vanmôre ons dankbaarheid vir u liggaam en vir u bloed. Amen.